Johan Kotse het van die Suid-Afrikaanse Varkprodusente Organisasie gesels vanoggend oor die uitdagings wat kleinskalse varkboere beleef en die moontlike impak daarvan op die bedryf in die toekoms. So goeie môre en welkom terug Johan. Môre Elsa. Voordat ons by die kleinskalse varkboere uitkom, wil ek eers begin by of met 'n oorsig rakende die, die bedryf. Jy weet wanneer jy dit miskien vergelyk met verlede jaar en dan ook 2022 wat voorlê. So ons is op op 2021 op 2020, so dis die laaste boekjaar wat ons het verslag uh -huh. met 6.5% en dis die hoogste in 5 jaar. So ons staan okay. op so 3.6 miljoen karkasse per jaar wat geslag word. Ehm um, so dis 'n baie positief. Dit beteken meer e mense eet vark, maar dit beteken ook ons bedryf groei organies. Die swaar wat ons nou het is ons staan op nominale prys wat ek gekry het 2017. Dit beteken wat ek daai tyd nominaal gekry het wat ek vandag kry vir die selle en dan ik denk die, die concept wat je moet verstaan is ik heb het niet een marge vandaag want mijn productiekosten is zo so hoog zo mm. so, eigenlijk um, is ons die prijzen die ons krijgen varken als een boer is, is onder mijn productiekosten so, als je kleiner oud is je productiekosten nog hoger Als je ons wat groeit is is het geweldig gedrukt door dit maar ik wil weer veel die positieve is dat ons, ons op en, en meer mensen het vark mm. Goed nou moet ons uitkom by die volgende kwessie. Ek meen ek het onlangs in 'n berig gelees, baie varkboere wat op klein skaal boer gaan na verwagting nie van jaar oorleef nie. So, gee net vir ons 'n bietjie meer agtergrond. Waar kom hierdie stelling presies vandaan? Waarop so, is dit gebaseer? Ek dink dis tweeledig, maar ek dink dit is gebaseer geweest op die eerste een om te kyk na die voerprys. Mm. Dat ons voerprys is geweldig hoog. En ehm um, nou kan jy sê die die mielieprodusente maak baie geld maar wat ook nie waar is nie want jy gaan kyk wat in produksiekoste gebeur het dan sien jy verstaan daar's 'n rede hoekom alles opbeweeg het so dat dit 'n gewellige druk op ons marges gehad en ja. nog steeds ehm um, 2021 was nie vir ons 'n goeie jaar as jy kyk na na winsmarges nie soos ons die stelling ooit gemaak het gaan oor die klein boer hoe kleiner jy is hoe hoe groter is jou hoe hoër is jou produksiekoste so met die gevolge as jy baie lae pryse het en jy is onderdruk dan is jou jou kleinboer ondergewellige druk. Mm. Uh so dis die een gedeelte. Uh en ek dink dit was die stelling gewees om te sê die kleinboer kry swaar in die tyd. En klein beteken as jy nie skaal van ekonomie het nie. En die rede daarvoor is 70% van ons koste is voer. Mm. So as jy in 'n in 'n spasie is wat jy ehm um, skaal van ekonomie het, dan beteken dit dat ek tot 'n mate 'n laer voerprys kan beding. Mm. Maar as jy kleinboer is moet jy 'n sak koop. Ehm uh, so dis geweldig duur om dit te kan doen. Die tweede uitbreiding, dink ek is 'n belangrike een, belangrik hier, is die siektetoestand wat ons het in die land. Uh met Afrika varkpes. Dit ons gewellige druk onder die kleinboere en die rede daarvoor is die infrastruktuur wat hulle het is nie biosekur genoeg nie. Uh en die virus verstaan nie, ek is klein of ek is groot nie, die virus gaan waar dit vir hom die maklikste is om te gaan. So ek dink daar's gewellige uitdaging spesifiek in die kleinboerbedryf. Mm. Ek moet nou net terug by die stelling wat ek weet hulle het jou aangehaal, maar daar's verwys na onsekerhede. So is daar enige ander onsekerhede wat gepaard gaan met hierdie uitdaging. Ja, ek dink die grootste onsekerheid vir 'n klein boer is as hy sy sy produk na 'n abattoir wil vat. Mm. As 'n baie van die abattoirs het nou terugkom en sê, "Maar ek kan nie meer jou produk neem nie, want jy's nie biosekur nie." En daai onsekerheid kom uit 'n verbruikersoogpunt uit onteer ons almal ons bewus van van siektes. So COVID-19 het ons almal bewus gemaak dat jy gesond moet eet. So die onsekerheid wat ons het in daai gedeelte is baie groot. So dis dit 'n klein boer perspektief uit. As ons gaan kyk na nou, hoekom die prys van vark vandag uh onderdruk is, dan moet mense miskien net internasionaal gaan en eers gaan kyk wat internasionaal gebeur. So China het dit weer 'n keer uh die wêreldmark versteur dier sekere gedeeltes toe te maak. So jy het byvoorbeeld Denemarke wat die die grootste uitvoerder van vark is ja. na China. En sodra China toe maak en sê maar ek ek gaan nie nou vark vat nie omdat hulle Afrika varkpees het. Uh kry jy verstoring in die mark en waartou gaan jy met daai vleis? Mm. So dis die een gedeelte. Die ander gedeelte is die Europeërs sukkel om te slag want hulle het nie slag, hulle het nie mense of arbeid in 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 hulle slagkapasiteit nie. Hulle uh uh slagpaal is nie. So met die gevolg is uh hulle sukkel sik om die varke wat let, hulle het, deur hulle stelsel te kry. So die wêreld markus versteur. Nou as ons dink ons pryse is laag, my prys is nog op 'n nominale term hoër as vir die wêreldprys van varkis. Mm. So met die mm. gevolg is daai vark moet iewers heen gaan. Um in Suid-Afrika was nog altyd 'n uitkoms gewees. So onsekerheid in daai gedeelte is baie groot. Hmm. En dan die ander gedeelte wat groter is en natuurlik die voerprys. Ons is 'n internasionale speler. Ehm um, ons ek moet Oom Piet op Boterval produseer nie men het verkose in die dorp nie. Hy doen dit nou internasionaal. Eh ja. ja, so met die gevolg is die onsekerheid oor die voerprys internasionaal het gewellige druk op ons bedryf. Goed, terug my biosekerheid. Wat dink jy is die oplossing om suits so te bevorder? Ja, ek dink die eerste ding is ehm um, Ons verpolitiseer baie van die konsepte wat ons het. Ehm mm um, en ons moet anders begin dink, jy moet soos Socrates dink. Af vir jouself sê, waar het ek die reg om te penetrereer en wat is vir my die maklikste om te doen? Ja. Yeah. En dan moet jy letterlik gaan en sê, hoe kan ek myself vers, verskans om dit te kan doen? En dit is nie klein en groot nie. Ehm um, dis 'n totaal ander konsep. Die konsep is eerstens ek aanvaar eienaarskap en dit is nie die staat wat na my moet kyk nie ek op oor eienaarskap van hoe ek byvoorbeeld handel met my varke en my produksiemetode wat ek het. Mm. So ehm um, ek wil vir jou sê 80% van die uitbrake wat ons het is varke wat geskuif is mm. uit 'n sone uit wat uitgebreek het en daai varkies word dan geskuif na 'n sone toe waar daar nie uitbraak is nie. So hy weet dat hulle is siek. Hy weet daar's 'n daar's 'n 'n probleem met ASF of African Varkpes en wat dan gebeur is die die periode van 'n die varkie die virus gekry het tot die varke uiteindelik e simptoom toon kan tot 10 dae wees. Mm. So met die gevolg is as jy hy as die varkie siek is en hy's 2 dae in sy siklus in, daai varkie lyk nog gesond. Die eienaar af van wil so vinnig as moontlik van daai vark ontslaa raak en hy verkoop dan die varkie of hy hy skuif die varkie na ander na ander uh plek toe. So as ek terugkyk na die siekte uitbraak wat ons spesifiek in die Weskaap het, dan is dit al met ons nasionale roetes langs. En en die rede daarvoor is varkies word geskuif. So ek dink die eerste konsep wat ons moet breek is om te sê as jy klein is, het jy nie biosekerheid nie. Die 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 konsep is jy moet eienaarskap vat en sê maar hoe kan ek myself verskans? Yeah. Wat die klein boere wel mee sukkel is hulle nie infrastruktuur het nie. Is dit baie moeilik om jouself tot 'n mate af te sonder. Ehm um, so as jy jouself nie inperk nie, wat beteken as ek nie as ek byvoorbeeld nie ehm 'n eenig om 'n eie besigheid het uh en ek kan myself nie toemaak nie en dan kom 'n aanraking met die buurman se vark waarvan ek geen kennis het nie of ek weet nie waar die varkies vanaal kom nie dan is ek op risiko. So die klein boer uh het 'n uitdaging want hulle infrastruktuur is nie altyd goed nie. Mm. En dan is dit jy met 'n krisis dat jy nie biosekuriteit reg kan bestuur nie. Ek sien net ook verwys na die feit dat dit vir al boere is met 100 tot 400 diere wat swaar kry. Ja, so dit beteken ons kom terug na skaal van ekonomie toe. Ja. Yeah. En ek dink dit was die dit was die opmerking geweest. Onthou, ehm um, dis vir ons 'n daai 100 tot 400 boere speel 'n gewellige rol spesifiek in die platland. Uh tot voedselveiligheid en voedselsekerheid. Ehm um, met die gevolges daai is die, die ouens wat op hierdie storm gewellig gedruk het. Want hy het nie skaal van ekonomie om te kan koop nie. Mm. So dis die eerste gedeelte. En sodra jy uh druk byvoorbeeld kry in die mark wat varke nie skuif nie, varke nie die deere stelsel kom nie. Dan is daar nou 'n terugdruk van die kopers. En die groot ou gaan altyd in die mark bly want hy kan volume verskaf aan die ou wat by hom koop. So die kleiner ou is die ou wat gaan hoor maar ek kan nie meer al jou varke vandag vat nie. So dis twee, tweeledig dat jy vir jouself sê ek kry van 'n bemarkingsoogpunt het ek nie meer 'n arm om te kan druk omdat ek volume het nie. Mm. En dan uit 'n koopoogpunt uit het ek is dit vir my baie moeilik om ehm um, bevoord aankope te doen op groot maat om 'n prysverskil te kry. Mm. Nou om net vir 'n perspektief te sê, jy praat van 50% meer as jy 'n sak koop tot wat jy het as jy 'n bal koop. Um en jy moet dit ook verstaan want baie van die ouens is baie ver van byvoorbeeld die groot die groot eh uh, verskaffers af. So dis vervoerkoste tot daar en alles is op. Ek wil julle jy weet wat betaal ons vir vir brandstof vandag. Yeah. So dis nie iemand wat iemand uitbuit nie. Dis 'n sameloop van omstandighede en dis die ekonomie waar ons is. Mm. Grootnou hier is op 'n klein skaal, jy het net verwys na voedselsekerheid, maar kan so iets uh jy weet in die toekoms miskien 'n groter impak hê. 'n uh, Impak hê liewer op die algehele bedryf. Ja, ek dink tyd tyd is gewoonlik die groot ou um se so grootste bate of las uh hmm. as ons te lank in so 'n siklus is, gaan jy groot oksier kry. Want onthou jou marges kom onder druk en as jy onder druk kom, kan jy uithou en uithou. Onthou as jy klein ook die afval vanaaghaitjie op op 'n ander plek en die mark begin weer omdraai. So ons het 2021 'n 'n swaar mark gehad, 'n tyd wat ons nie noodwendig hierdie of anders sê 'n comeback gehad het nie. En en so dit was 'n moeilike periode gewees. So oor die langer termyn kry jy self die groot ou kry seer mm. as daar nie 'n regstelling is nie. Man moet ek vir jou sê as ek terugkyk na ons bedryf en dis landbou nê. Ons verloor nooit hoop nie en daar's altyd in jou in jou eie hartse altyd 'n omdraaier. Dis altyd 'n 'n druk. Ek wou miskien dalk met jou praat oor wat is positief hier uit. Want dit is swaar. Ek, ek wil nou uitkom by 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 dit wat positief is, maar net voordat ons daarby uitkom wil ek jou vra, het sweet so iets ook te doen met samewerking wanneer jy kyk na die departement van landbou, grondhervorming en landelike ontwikkeling. Ja, klink twee dinge. Ehm um, die eerstene is ons gesondheid in Suid-Afrika is nie op standaard nie en die bestuur daarvan is is ongewellige druk. Mm. En terwyl ek dit vir jou sê, Ek dink uit die regeringsoogpuntheid word dit al hoe moeiliker om dit te doen. Ehm um, want die gedrag van mense is totaal anders as wat dit was 10 en 15 jaar terug. So dis nie die regering wat noodwendig dit toepas nie. Ek dink daar is 'n kapasiteitskrisis miskien dan, maar ek wil vir jou sê die optrede van mense vandag is is baie anders as 10 jaar terug. Ehm um, die ander gedeelte wat ek vir jou sê is ehm um, wat vir my tot 'n mate baie groot bekommernis is. Ja. Sodra jy verstedeliking het, eh uh, het jy dit spring so so sparrostoeltjies op. Ehm um, en daar is nie noodwendig vinnig genoeg 'n uitleg van hoe dit moet lyk nie. En daar's baie boerderye wat in daai gedeelte plaasvind. In uit 'n uh, environmental issue. 'n gekonsep visie wat ons het is dit a disaster. Ek skuis nou vir die Engels. En wat ek daarmee bedoel is, ek vir jou sê ons boer op gedeeltes wat jy nie op hoort te boer nie. Uh vlei lande. Uh ons as ek byvoorbeeld dink aan Kaapstad Ehm um, daar's baie plekke waar die watertafel letterlik 'n meter en 'n half uh diep is. So baie ekologies baie sensitiewe areas en dit is 'n gewellige probleem want nou jy moet onthou dit bring zoonotiese siektes. Ja. Yeah. So die gevolg is die mens gaan uiteindelik in daai gedeeltes kan siek word en dit is nie die vark wat die mens siek maak nie. Mm. Maar onthou omdat ek die die vark hier verkeerd bestuur of op 'n ander manier kyk daarna, uh gee ek eintlik hierdie virus die moontlikheid om daar te kan te kan floreer en uiteindelik is dit 'n oordrag en dis wie nie wil weet nie. Ja, niemand wil hoor dat dit afstuur op 'n ramp nie, maar kom ons kom dan nou by die positiewe kant uit want ek sien jy het ook verwys aan die feit dat die vraag na varkvleis byvoorbeeld toeneem. Ja. So ek dink ehm um, ons het 'n geweldige investering gemaak met ons slesterie gehad af en toe was vark baie goedkoop. Mm. En ek het ek het altyd vir die boere gesê dis seker een van die swaarste tye wat ons nog ooit gehad het in ons geskiedenis. Uh maar Omdat die pryse so laag was, het baie mense geleer en baie mense 'n ander snit gesien in 'n vark. So baie mense eet vark. So ons is 6.5% op hierdie jaar op wat ons vletjie jaar was of 2021 tot 2020. Ehm um, dit is in 5 jaar die hoogste wat ons meestal het ons nog ooit gegroei het. So baie positief. Ek dink ek wil die positiewe uit die negatiewe uithaal wat miskien nog iets anderste is as jy in so 'n druk tyd is. Ehm um, gebeur daar iets? jy jy begin daar is nie, ek het nie uitkomste nie ek kry sê maar R24 per kilogram vandag of R22 per kilogram ek kan niks aan tren doen nie ek kan nie ek het nie arm sterk genoeg as 'n boer om dit te kan dryf nie mm. so wat die boer doen is die boer gaan terug en hy boer meer effektief so genetika moet dryf want as ek een varkie meer kan produseer vir dieselfde geld dan verskans ek myself op prys ja so die mooi wat gebeur in die varkbedryf is en ek dink dis 'n wêreldtendens is dat ons leer om nog meer effektief as, as die vorige keer te boer. En wat jy dan doen is want dit is die ou wat die mark gaan vat. Ek kom op 'n op 'n punt in die mark met 'n verbruiker wat op hierdie stadium seer is wat nie wat nie besteebare inkomste het nie. Kom op die regte plek vir prijs, prysvlak in en ek kan nog steeds geld maak. Mm. So uit 'n swaarprode uit. Die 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 mooi van 'n swaarprode is is dat daar baie diep in jou eie wese gekyk word na koste in 'n manier om daai koste te kan verskans en laer te maak wat baie sterk positief is want as dit ons goed gaan dan bedink ons dit nie. Ja. Wel ek dink op daai noot is dit tyd om jou te groet maar baie dankie vir al die inligting wat jy met ons kom deel het en ek dink ook baie sterkte met dit wat julle doen ook in hierdie verband. Baie dankie Elsa. En dit was dan Johan Kotjie van die Suid-Afrikaanse Varkprodusente Organisasie.